Die Heilige Gees is ook my leier. Nou, ons het dit hanteer by die parakletos, maar ek wil toch een bietjie hierop stilstaan. Johannes 16 vers 13 sê Jesus vir sy disciples, wanneer hy kom, dis die gees van die waarheid, sal hy julle in die julle waarheid lei. Dis wat hy doen. So dis die gees van die waarheid, en hy gaan julle in die waarheid lei. En is dit nie so, dat ons samenleving is uitverkoop aan die leens nie. Ons samenleving is uitverkoop aan die leens, en die woord van die Here is nie meer die finale gesag. En nie enig iemand se lewe, maar ons moet nie van ongelowiges verwag om soos gelowiges te lewe nie. Maar die Here verwag het van ons, en ek en jy moet verstaan, sonde is soos soetkoek. Wie van julle hou van koek, maar lekker koek? Daai chocolate koek wat so sag is, as jy hom so met jou tong teen jou vreemel te druk, dan loop die chocolate. Oh, het iemand chocolate koek in my nooi vir koffie na die tyd? Ek wil net sien, uitnodiging, okay. En dis die probleem met sonde. Want wie van julle, ek en nou as kind het ons hierdie blikke kondensmelk gekoop. Dit was soos R2,50 een blik kondensmelk. En as jy nou 50 cent bygesit het, dan kon jy die karamelblik gekry. Maar my maat my het triek geleer, jy koop die R2,50 blik, die kondensmelk, en dan kook jy hom vir 15 minute, en dan jy karamel, het jy dit geweet. Maar met Eskom sal dit nou nie werk nie. Okay, maar wie van julle het gedoen? Wie van julle so kondensmelk uit die blik uitgedruk? Nou daai tyd het ons nog nie die oopmaak goed gehad nie. Jy het 'n blik oopmaker gehad, dan druk jy 'n gat in die een kant en die ander kant, en dan suig jy hom so uit. En dan is jy siek vir 3 dae. Nee? En dis presies wat sonde doen. Sonde trek jou in en trek jou in en trek jou in en trek jou in en trek jou in. En dan later aan, dan is alles maar net. En daarom het ek en jy besop, die Gees wil ons lei in die waarheid. En hy gaan vir ons die leen uitwys, maar die diskresie om die besluit te neem, lê nog steeds by my en jou. Ek kan teen die Heilige Gees besluit, enige oomblik van my lewe. En dit moet ek en jy weet. En wat die Heilige Gees doen is, wat sonde doen is, en ek weet, hier kan een paar van ons vanoggend wees, wat verstrengel is in sonde. Jy is lief vir die Here, en jy het 'n oorgawe gemaak in die Here, maar iewers het jy in daai koek begin eet, iewers het jy in daai blik begin suig, en jy is weg van die Here af. En jou enigste lewenslyn is dat jy nog hiernatoe kan kom op 'n sonoggend. En dis waar jy is. Jy voel presies dit. Jy sit in daai donker boks, jy sit iewers in 'n gat, jy sit iewers en jy loer na binne en jy verlang terug na dit. En as dit jy is, dan moet jy weet, daai verlange wat jy het, is die Heilige Gees wat jou roep en sê kom terug. Ek wil jou by my hê. Ek wil hê jy moet kom. Jy moenie buite bly nie, jy moet inkom. Johannes 16 vers 8, wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde en die reg aan my kant is en dat die oordeel al gekom het. Nou wat sê Jesus? Jesus sê hier, die wêreld is skuldig aan sonde en miskien is ons as kerk 'n bietjie bang om en skaam om te praat oor sonde, maar kom ons praat 'n bietjie oor sonde. Want hier is die belangrike ding, as daar sonde in my en jou lewe is, dan moet ons dit bely en ons moet bekeer daarvan en laat staan, want sonde sal altyd, hoor gou mooi, sonde sal altyd 'n brug bou tussen jou en die Here, tussen jou en die werking van die Heilige Gees. En jy sal nie verstaan hoekom voel jy buite nie, maar totdat jy nie breek met jou sonde en luister vir wat die Heilige Gees in jou lewe sê nie, gaan jy nie die salwing van die Gees in jou lewe beleef nie. Jy mag dalk gered wees, jy mag dalk op pad wees hemel toe, maar jy voel soos 'n buitestander in God se gesin. En Johannes 8 vers 32, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Moet 'n plek kom in my lewe wat ek sê, ek het genoeg saam met die varke in die modder gerol. Dan moet 'n plek in my lewe kom wat ek sê, luister, ek is 'n kind van die Here. Ek is 'n kind van die Here, ek is nie 'n straatkind nie. Ek is nie 'n straatkind nie. Ek is 'n koningskind en ek moet so lewe. En iewers moet ek daai sonde breek daarmee, want anders dan gaan ek net dieper en dieper in hierdie gat val. En ek het dit al op 'n geleentheid gesê, ken of julle kan regkry om vorentoe te kom. Ek het dit al by 'n geleentheid gesê. Maar hier is die ding. Nie net as jy in 'n gat val, beleef jy nie die werking van die Here nie. Nie net word jy verstrengel in sonde nie, maar die hele gemeente ly daaronder omdat jy vasgevang is in sonde. Weet jy hoekom? Want jy onttrek, jy staan een kant, jy's nou skielik te besig, nou is daar skielik te veel goed in jou lewe. Maar as ek en jy eerlik is met mekaar, wat is die enkele belangrikste ding? Wat het Jesus gesê is die een ding wat ons moet soek bo alles in die wêreld? God se ons moet sy koninkryk eerste stel. En dis wat sonde doen. Wanneer ek in hierdie gat is, God se koninkryk is nie meer vir my belangrik nie. En ons moet dalk hierdie vraag vra.
Jesus het gesê, 'n dief kom om te steel. Dis wat hy gaan doen. Hy doen dit vandag nog. Hy wil jou beroof. Hy wil van jou steel. Hy wil jou afrokkel van die Here. Hy weet, hy kan dalk nie jou redding van jou steel nie. Maar hy wil jou so neutraliseer, dat jy net dink, maar die Here kan my in elk geval nie gebruik nie. Ek moet uit daai gat uitkom. Ek wil afsluit met twee gedagtes. Dalk is dit jy vanoggend. Dalk is dit jy vanoggend wat iewers in 'n hoek sit, geestelik en aan, jy weet nie wat het gebeur nie, jy's net jouself gekry, jy het net een keer te veel in daai blik kondensmelk gaan suig. En nou walg alles van die Here jou, want jy weet jy staan buite. Maar toch verlang jy, en dis die Heilige Gees wat jou terugroep. En volgende wil ek hierdie vers met jou los, en dis my laaste vers, Efesiërs 4 vers 30, moenie die Heilige Gees bedroef nie. Wees vinnig op jou voete. Wees vinnig op jou voete as die Heilige Gees vir iets wys. Om dit te doen. Wees vinnig op jou voete as die Here vir jou iets wys deur sy woord en die Heilige Gees borrel dit in jou hart om dit nie te onderdruk nie. Ek kom pleit vanoggend by julle. Ons taak wat ons hier oor het op aarde is te belangrik dat ek en jy doelbewus die Heilige Gees moet bedroef.